ons Mara beesras het gegroei van een betrekkelijke nederige begin tot die punt waar hierdie beesras vandaag natuurlijk op 5 van die wereldse 7 continente verteenwoordig is. Om ons meer te vertellen over wat het verg voor een beesras om dit recht te krijgen, gesels ons nu met de raadslid van Bons Mara SA, Arthur de Villiers. Arthur, baie welkom. Dank je, Gerard. Verduidelik bykie vir ons, waar is die Bons Mara beesras oorals in die wereld teenwoordig? Gees Gerard, hy is wijd versprei hoor. Getallegewys meeste in Suid-Amerika. In Australië is ons mooi gevestig. In Noord-Amerika begin hulle nou regtig mooi aan die gang kom daar. En in Afrika, meeste lande het Bons Maras, Angola, Mosambiek, Botswana, Malawi. So dit gaan eintlik regtig goed met die Bons Mara. Wat verg dit van een beesras om so oorals te kan aanpas? Dit gaan oor aanpassing, dit gaan oor maklike bestuur, dit gaan oor goeie vleiskwaliteit, dit gaan oor goeie temperament, dit gaan oor relatief lae insetkoste wees. En met een bietjie van een verandering in elke streek, soos wat, kom ons sê, die warm dele bietjie meer Sanga type, die kouer dele bietjie meer Taurus type. So, hoe belangrijk is dit om vir jouself 'n internasionale voetspoor te vestig as ons gesels oor die oorlewing van die beesras? Gerard, ek dink is baie belangrik. Ons is in die swakker posisie van ander rasse wat in Suid-Afrika is, wat kan gaan oor see gaan om te gaan nuwe gene haal. Ons gene is hoofsaaklik in Suid-Afrika geconcentreer, maar die feit dat ons nou uitsprei en ons gebruik, omdat ons 'n oop stamboek het, kan ek maar sê, daar kan nuwe diere van onderaf inkom, beteken dat ons kry nuwe gene by. So, ek dink dis baie belangrik, ook ekonomies saam. Ek dink Afrika is vir ons baie goed geleë. Ons weet die beest pas goed in Afrika aan, en ja, in Afrika doen die Bons Mara baie goed ook.